familie in Jesus. Ek hoop julle het 'n goeie maandag gehad. En vanoggend hoop julle is opgewonde vir die dag. 'n Splinternuwe dag vandag. Ons het nog nooit so 'n dag soos vandag gehad. In die hele geskiedenis, splinternuut, die Here het vir ons gegee as 'n geskenk. En dit maak net sin om die absoluut beste daarvan te maak. Amen. So, net om te begin met 'n kort getuie, en as jy wil volg, vanoggend in die woord, lees ek uit die boek van Spreuke, Spreuke 2. So gister was ek na 'n broer in Christus van my toe gewees wat 'n plaas het, en hy het 'n stoorkamer, en in hierdie stoorkamer, stoor hy sy skatte, om dit so te stel. En hy het my na die stoorkamer toe gevat en die stoorkamer oopgemaak, en die stoorkamer was gepak van onder tot bo, links, regs, agter tot voor, met hierdie skatte van hom. En hy het vir my vertel hoe hard was dit gewees, hoe hard het hulle gewerk om hierdie skatte binne in daai stoorkamer in te kry, en hoe lank dit gevat het, en as hy dit eendag miskien kan verkoop of 'n koper kry vir dit, wat dit alles in sy lewe sal inbring. En ek kan onthou, ek het groot geword, en ons het op my oupa se plaas elke vakansie saam met hom gaan werk, en een van die lande wat hulle gehad het, was geplant met katoen, vol katoen, daai hele land. Ek kan nie onthou hoe groot dit was nie, maar dit was baie groot, dit was massief gewees. En ek dink dit was die Desember wat ons daar gekom het ons gehelp om die katoen te oes. Jy moet dit met jou hand in daai tyd geoes het, en al daai sade wat binne in daai katoen was, het jou hande gesny, en jy moes gewoond raak daaraan. Maar die een ding wat by my altyd gebly het, was, ons het daai katoen geoes, en binne in sulke groot sakke gepak, en die sakke bo op die trekker gesit, op die sleepwa, en hulle het dit na die stoorkamer toe gevat, en na die oesseisoen, wat ons daar uitgekom het ons gesien, dat die stoorkamer, en dit was 'n groot stoorkamer gewees, dit was een van daai ou plaasstore gewees, en die stoorkamer was volgepak van daai sakke katoen, en dan kon ons stilgestaan het en gekyk het, en gesien het wat ons werk gedoen het in die tyd. Laat jy vrug kon sien van wat jy gewerk het. Nou vanoggend se skrif haal ek uit die boek van Spreuke uit, Spreuke 2, en hy sê dit so mooi vir ons hierso, waar die Here sê, my seun, stoor in jou hart op wat ek vir jou sê, maak wat ek jou voorskryf jou eie, hou jou ore oop vir wysheid, span jou in om te verstaan. So ek wil net op daai eerste gedeelte vanoggend net klem lê, waar die Here sê, my seun, stoor in jou hart op wat ek vir jou sê. En dit is my so mooi gestel, dat die Here sien ons harte as 'n stoorkamer. En die Here weet, dat ek kan goed in my hart stoor, wat nie van sy woord afkom nie. Daarom sê die Here, weer eens deur die wysste man nog ooit wat op die aarde geloop het, sê die Here vir ons, ek moet die goed wat die Here vir my sê, moet ek in my hart stoor, sodat my hart so vol kan word van dit wat die Here vir my sê, dat daar nie plek sal wees in die stoorplek van my hart vir enigiets anders nie. Want elke liewe dag maak ons 'n nuusberig oop, of ons sit die TV aan, of die radio, of die internet, en daar is soveel inligting, soveel nuus, soveel goed wat na ons ore toe kom, en wat ons oë sien, en ons vat
party van daai goed en ons stoor dit in ons hart. En ongelukkig is ons as mense so, dat ons is baie keer stoor ons die negatiewe goed, voor ons die positiewe goed sal stoor. En ons kan dit optel in gesprekke wat ons met mekaar het. Is dat ten minste 80% van die gesprekke wat ons met mekaar het deur die dag, is oor negatiewe goed, ongelukkig. En die woord van God leer vir ons duidelik, dat wat die hart van vol is, loop die mond van oor. So, jy kan in die eerste 10 minute wat jy met iemand staan en praat, kan jy agterkom of hulle voluit vir die Here lewe, en of hulle nog, wat ons noem 'n draadsitter is, of hulle nog een dag in die wêreld is, en een dag in die koninkryk, en een dag in die wêreld, net 10 minute, wat jy met iemand praat, kan jy hoor, deur hoe hulle praat, of hulle uitverkoop is aan die Here of nie. So vanoggend, familie in Jesus, hierdie skrif, as ons hierdie skrif vat, en ons probeer met alles binne in ons vandag, hierdie skrif lewe, om te sê dat alles wat ek uit die woord van God uitlees, alles wat ek van die Here af hoor, deur die dag, deur die Heilige Gees, om dit in my hart te stoor. Want wat gebeur, wat ons as mense doen is, as ons iets koop, iets niets, en ons wil dit bewaar, en daar's 'n stoorplek, en ons gaan na die stoorplek toe, maar daar's nie genoeg plek binne in die stoorplek vir hierdie nuwe geskenk wat ons gekry het nie. Die eerste ding wat ons doen is, ons gaan en ons soek die ou gaga goed wat ons nie meer soek nie. En ons gooi dit uit die stoor uit, om plek te maak vir hierdie nuwe mooi ding wat ons gekoop het, wat ons wil bewaar. En is dieselfde met ons hart. As ons elke dag die positiewe goed, die mooi goed, die beloftes wat die Here vir ons gegee het, as ons dit in ons hart stoor, sal ons op 'n punt kom waar ons sal sien dat daar's miskien nie nou plek vir die nuwe goed nie, maar ek soek dit in my hart, so ons sal dan gaan en ons sal daai ou gattie goed vat en dit uitkrap en dit weggooi. Amen. En ons sal dan die nuwe goed wat ons uit die woord van God uitgevat het, die nuwe goed wat ons by die Heilige Gees gehoor het, en ons sal dit begin in ons harte inpak. En voor ons dit weet, sal ons net positief praat, ons sal net die Here praat, ons sal net die woord praat, ons sal net goed praat, want ons hart is vol, die stoorplek van ons hart is vol van daai goed. Amen. So, broer en suster, ek wil julle vanoggend saam, ek wil saam met julle vanoggend staan, om te sê, dit kom uit die woord van God uit, maak jou hart vol van dit wat ek vir jou sê. So ek wil julle bemoedig vandag, dat ongeag wat gister gebeur het, of die dag voor dit, of die week voor dit, en ek weet, daar's miskien van ons wat na 'n werksplek toe moet gaan, waar daar iets of iemand is, wat ons nie baie like nie. So, op pad soontoe is ons gedagtes miskien vol van die negatiewe goed, wat miskien deur die dag gaan gebeur. Ek wil jou vanoggend bemoedig, broer en suster in Jesus, kom ons staan nou, voor ons dit doen, en ons maak ons hart vol van wat die Here wil hê. Sodat daar nie plek is in ons hart, sodat alles wat uit ons mond uit oorloop vandag, sal wys wat ons in ons hart geberg het, en laat die mense sal sien en hoor, dat dit is net die woord van God, net die koninkryk van God, net die beloftes van God. Amen. So, ek wil jy uitnooi nou saam met te bid, en terwyl ons bid om vir die Heilige Gees te vra, om daai plek binne in ons hart, daai stoorplek binne in ons hart, sal leegmaak van al die negatiewe goed, dat ons die mooi goed daar kan inberg. Baie dankie, kom ons bid. Hemelse Vader, in Jesus naam, ons vanoggend vir baie dankie sê,
vir die geskenk van lewe vanoggend, vir nog 'n nuwe dag. Ons wil vir U dankie sê, liewe Here, dat die Heilige Gees by ons is, dat die krag van die Heilige Gees die pad vir ons vorentoe oopmaak, liewe Here. Ek sê vir U baie dankie, dat U elke liewe dag ons bewaar van goed wat miskien na ons kant toe kan kom, maar omdat ons na U kyk, omdat ons op U woord fokus, liewe Here, stuur U daai engele en U bewaar ons elke liewe dag in alles wat ons doen en alles wat ons sê. Ek bid vandag, liewe Here, dat ons stoorplek in ons hart sal skoongemaak word van enige negatiewe gedagtes, praatjies, gevoelens, haat, enigiets, liewe Here, wat nie van U af of U koninkryk af of U woord afkom nie. En ek bid dan en ek vra dat die Heilige Gees daai leesstoorkamer in ons hart sal volmaak met die woord van God, met die beloftes van die woord van God. Met die krag van die Heilige Gees, die vrug van die Heilige Gees. En ek sê vir U dankie daarvoor, liewe Here. Ek bid hierdie vandag net in die naam van Jesus, U Seun. En ek sê vir U dankie, Hemelse Vader, in Jesus naam. Amen. Baie dankie broer en suster, familie in Jesus, en ek bid regtig dat hierdie 'n geseënde dag sal wees, dat die Heilige Gees U ryklik sal seën en 'n pad vir U sal oopmaak wat nog nooit oopgemaak was nie. 'n Deur vir U sal oopmaak soos wat die boek van Openbaring van praat, wat geen mens sal kan toemaak nie. Daai deur wat jy al lankal voorbid. Ek bid vandag sal die dag wees wat die Here dit vir jou sal oopmaak. En ek bid dit in die naam van Jesus tot ons weer mekaar sien in Jesus naam. Amen.